Dit is die probleem met animasie, veral waar die Super Mario broers betrokke is. Kleintjies gil van plesier, maar ouers kners. Hoe gaan ek dit oorleef? The Super Mario Galaxy Movie is 'n lokettreffer, maar net vir die kleinspan. Kyk na die lokprent. Jy kan mos sien, dis net spesiale effekte, kastele wat ineentuimel, wrede skurke wat doodsvonnisse vel en die broers wat skurke uitoorlê. As jy The Super Mario Galaxy Movie nog nie oor die Paasnaweek gesien het nie, is my raad: los die kleintjies in die teater, maar kies iets anders vir jouself, want daar is 'n storie so dun soos jou humeur na 'n vergadering. Maar soveel gebeur, jy raak later suf. Ja, vir die kinders sal jou senuwees dit hou. The Super Mario Galaxy Movie oorweldig teaters tans landwyd. Indien War Driver naby jou wys, probeer dit en bekyk die manewales van 'n rekenaar bleeksiel wat die wet oortree. Die film veroordeel sy wandade selde, maar hy steel inligting en data met 'n klipgesig, maar moet met sy gewete saamleef. As jy War Driver mis, moenie jou bekommer nie, maar dis interessant om in rekenaar se binnegoed te vroetel. Ook om te ervaar hoe alles in masjiene werk. Maar sodra 'n kuberkraker of hacker oorlog verklaar teen banke en mense misbruik wat met groot geld werk vir eie gewin, wonder jy, wat 'n voorbeeld stel hy aan jonger gemoedere, alhoewel hy tog besef wat hy doen. Natuurlik raak hy op 'n mooi meisie verlief, maar kan hy haar vertrou? Dane DeHaan is oortuigend, maar War Driver is so-so. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week praat ek oor You, Me and Tuscany en The Magic Faraway Tree. En onthou, Project Hail Mary bly die jaar se beste fliek. Ons gesels weer.